Ek is so, so jammer oor gister. Ek weet ek het beloof. Ek sal vandag myself mooi uitsorteer en vroeg huis toe kom om vir jou iets te maak. Ek kon nie daar wegkom nie, Hendrik. Sit jou wat hierdie lang lys van goed voor my neergesit net voor ek wou gaan. Hendrik. Wat? Sê ten minste jy verstaan. Nee, ek doen nie. Ek probeer my uiterste bes hier. Ja, wel, by die werk miskien. Maar hier ontlyk het of jy glad nie probeer nie. Het julle my regtig nodig? Enigeen van julle? Ja, wat van Anja? Ek sien nie 'n baba hier rondhardloop nie. Maar ek het my verantwoordelikhede teenoor hierdie gesin. En jy ook. Ons almal speel 'n rol. Ja, en ek speel nou al vir 20 jaar 'n rol. Wow, ek sien. So dit is nou jou beurt om selfsugtig te wees. Is dit reg? Selfsugtig? Ja. Dag in en dag uit het ek skoon gemaak. Ek het kos gemaak. Ek het jou ondersteun. En ek het al my drome op sy gesit vir jou en die kinders. Ons het hierdie gesprek gehad. Jy het gesê, vertrou my. Wel, ja, ek vertrou jou om nie. Ek vertrou jou. Al wat ek vra is dat jy net een of ander balans hierso uitwerk. Hendrik, ek het vir die laaste 20 jaar balans gehad. Miskien is my balans daarin om nou iets anders te doen vir die eerste keer in my lewe. Ek is niemand se slaaf nie. Nie joune nie, nie die kinders se nie, niemand se nie. So vir eens en vir altyd verstaan dit. Daar is jy. Môre. Lelaas, jy het nie gister my lunch vir my gepak nie en vandag weer nie. Ek het moeilikheid by die werk. Die minste wat jy kan doen is net om my lunch vir my te pak asseblief. Ek het nie tyd opgehou nie. Jammer, ek het gaan stap en vars lug gaan kry, my kop probeer skoon kry. Ma, het jy my pink top gesien? Anja, nie nou nie, ek praat met jou pa. Nee, maar ek gaan laat is ver. Ek soek dit in die laai. Ek het al. Kan jy net asseblief my lunch vir my pak terwyl ek vinnig koffie drink? Dis al. Nee, maar asseblief my top. Ek het hom reg nodig. Anja, jy is nie meer 'n baba nie. Gaan soek dit self. En jy het mos nou met jou lunchbox begin, maak dit self klaar. Ek het asem nodig. Want ek dink ek verdien dit. Jy weet, in feite ek dink ek gaan 'n proper se break vat. Ek gaan nie meer vir julle aandete maak nie. Ek gaan nie ontbyt maak nie. Ek gaan nie jou lunchbox pak nie. Ek is die enigste mens in hierdie huis wat nie betaal word vir die werk wat ek doen nie. En jy weet, as julle nie happy is, jy gaan kry takeaways. Of gaan hier iemand om julle wasgoed te was en te vou en te stryk en jou flippin lunchbox te maak. Die logic. Special bit in Tivana. Yeah, well, unlike us, your customers are in no rush to go home. Tell me about it. Hi, Ma. Hoe lang gaan jullie nog wat? Ik maak niet klaar. Is alles oké, okay, Ma? Ja, yeah, is fijn. Ik weet met jou dan niet praten over iets. I'm gonna get Cindy's clothes up for me. Cindy, do you think you can close up for me tomorrow? Yeah, cool. Okay, great, thanks. Cool. Summer's okay? Look, what are you doing? What the fuck, you're crazy? I'll show you crazy, you... Lelaj, what the hell? Stop! What the hell? Jy het geen skaamte nie. Ek het vir jou 'n plek gegee toe jy niks gehad het nie, toe jy uit die tronk uit gekom het en dis hoe jy vir my dankie sê. Cheating with my husband. I did not cheat with him, Lelaj. It was a stupid kiss, okay? That's all. And I'm sorry. Go to hell, Wendy. I didn't know where else to go. I don't know what's happening to me. It feels like my head is gonna explode. Hendrik. I'm losing him. I'm losing the man I love. I don't know what it is. My mind, my life, my everything. I just can't seem to keep it together. Come here. No, I don't want you. No. Come.
going to be fine. It might not seem like it right now, but it's going to be fine. Okay? Ow. When everything just seems to fall apart. Because you're human, Lalash. Just like the rest of us. I thought I had it together. I under control. And don't get me wrong, I was so angry at him. And I thought we were making progress. And then this morning he wants to go away for work, Zoe says. And then I say, no, Hendrik, it doesn't work like that. We can't fix things when we're not together. And then I get home this afternoon and there's this note that says, I'm sorry. Have you tried speaking to someone? Like a professional? Like a marriage counselor. Someone you can trust, Elijah. Someone who can help. Well, normally that would have been my sister. But that's not going to happen, right? Yeah. What do you think I should? Gaan beter voel. Ik wil het niet, ik wil met je pa praten. Ma, alsjeblieft, zo. Ma, wat is er gebeurd? De Lars? Having an affair all this time with Almeri. I didn't know where else to go. Why? And I was stupid and selfish, and
Lalage, I wish that I could take it all back. My man. Die een wat ek ontmoet het toe ons twee baie jonk was. Die een oor wie ek gehuil het by jou. Oor wie ek gelag het by jou. Jy het by hom geslaap and now you want to take that back. Now let me finish. The man who didn't even want you in this house. Jy het op jou rug gaan lê vir hom. No, and I'm so ashamed. En jy het in sy nek asem gehaal en jy het hom gesoen en jy was by hom en ek was nie. Jy het by my man geslaap, hoor nie. En die ergste is dit was jy en nie Elmarie nie. Hoe kon jy? Hoe kon jy, Winnie? Hoe kon jy? Hoe kon jy? Broken, I'm laying on the floor. I don't want to feel this anymore. Can I just stay here? Please don't move me, 'cause I'm free of you. Finally, if I Hoe was jou dag? Okay, I guess, ek het op wel gesien. Gister by die hotel. Hy bly nou daar en hy het my gevra om te ontmoet. Okay. En hoe lyk hy? Not good. Maar hy... Mens kan sien hy is nie in 'n goeie plek nie. Ja, yeah, well, welcome to the club. Is ma okay? Ja, ek is fine. Hoekom? Ek weet nie, ma het gister so goed gedoen, maar vandag is ma lyk bietjie down. Ek is heeltemal fine. In fact, wat doen jy vanaand? Ek het nie planne nie. Kom ons gaan uit. Wat ek en ma. Ja. Ja, soos 'n girls night. Dit kan fun wees. Hè? Huh? Of is dit 'n probleem? Nee, maar ons het dit net nog nooit gedoen nie. Dit was altyd die eerste keer en ek moet begin om goed te wees vir myself en ek moet uit die huis uitkom. So kom ons gaan doen dit. Dit gaan fun wees. Wag, ek het weer. Ja, wat dink jy hiervan? Wow. Maar baie lank terug gaan gehad. OK, dan is dit. Ja. Jy het 15 minute en dan gaan verf ons die dorp rooi. Ek en Wendy sit nog altyd bietjie vas oor Mans. En hy so Lorenzo. Dit was toe julle tieners was, né? Nee? Ja. En die probleem is ek het met hom weggestap. Sy was nie baie happy nie. So, ma sê dat Wendy pa verlei het, omdat sy ma nog nooit vergewe het oor Lorenzo nie. Jy sit uiteindelik een en een by mekaar.
Mama, jylle was as 14 jaar oud. So what? Wat het dit met enigiets te doen? Die punt is, sy het issues. Okay, kom ons change die topic, want ek toel soos hier, for fun, ne? It's funny. Oh, wrong one, my friend. Can we have another round, please? Mama. But, darling, darling, oh, just another one, please. You have a sister. Well, hou al weg van jou man af. Want man sit eers daar ding vir hulle skoon sister. Maas, blief, I'm so sorry for the inconvenience. It's the truth. Okay, ek en ma gaan nou. Ek wil nergens heen gaan nie, die aand is nog jonk. Hey, Rongwa, where's the music? Ek gaan nou wel wat bly en ons gaan nou loop. As ek wil nergens heen gaan nie, ek sal gaan as ek wil. Wat gaan nie aan? Oh, sy het net bietjie te veel gedrink. Oh, look everyone, it's my cheating husband. Jy's reg, Anja. Ek ons gaan huis toe. Okay? My aand is gelukkig gereed. Between day and night, after the cold. Ma, asseblief, ma, ons gaan huis toe nou. Jy betaal. Hoe durf jy nie daarin was? Dis my werkplek, Hendrik. Nee. Jy gaan nou luister en ek gaan praat. 19 jaar gelede, miskien 'n bietjie meer, was ek 'n trotse en 'n gelukkige man. Ek het 'n goeie werk gehad en jy het werk gekry omdat ek jou deur college gesit het. En ons het 'n pragtige baba dogtertjie gehad. En toe gebeur dit. Marius Viljoen. Moenie, Hendrik. Hoekom nie? Dink jy is die enigste in die rond wat kan vingers wys? Marius Viljoen. Ryk. Magtig, wat 'n man. En kan jy onthou hoe jy van my begin lieg het oor laat werk en terwyl jy en jou baas uitgegaan het? Ja, en toe gebeur het. Die heilige Lelage, die perfekte vrou, die slagoffer en swanger huis toe gekom. En ja, ek het jou uitgegooi. Maar toe jy snikkend en smeekend teruggekom het, het ek jou teruggevat. En ek het niks gesê oor regskeiding nie. Jy het gesê dat wat tussen jou en Wendy gebeur het, het niks met Marius te doen gehad nie. Dit het nie. Wat ek vir jou probeer sê, my skat, is dat jy nie die enigste een in hierdie huwelik is wat foute mag maak nie. Oor die vernedering waardeur ek moes gaan. Ek wou ons vriende niks sê van wat gebeur het nie, wat jy gedoen het nie. En ek het verantwoordelikheid gevat. En ek het 'n vreemde man se kind grootgemaak. Vir wie jy baie lief is en jy weet dit. Dis die punt nie, Lelage. Maak nie saak hoe lief ek vir hom is nie. En ek is. Sal Sander my altyd aan die ontrouheid laat dink. En dis die pyn waarmee ek al hierdie jare moet saamleef. Maar ek het geleer om te vergewe. Want ek's lief vir jou. En nou staan die reine Lelage en skree oor egskeiding. Ek dink ek het 'n stort nodig. Ons ek mis ons familie, ek mis hoe dinge was.
Belaas. Ek het regtig nie jou affair met Marius opgebring om wreed te wees nie. Ek wil net vir jou wys hoe onredelik jy was deur 'n egskeiding te wil hê terwyl ek en jy al deur so baie dinge is. Sê dit. Fyn, ek het jou verneek. Maar nie met jou broer nie, Hendrik. Dit wat jy gedoen het is bloedskande. Laat asseblief. My suster, jy het haar gesoen, jy het haar nog gevat. Sy het in jou arms gelê. Jou eie skoonsister. 'n Vrou wat ek gedink het my vriendin is. Ja, ek weet. Ek's regtig jammer. Nee, jammer is nie goed genoeg nie. Dit wat jy gedoen het is onvergeeflik. So dis nou regtig verby. Ons huwelik is verby. Praat met my. Gaan uit. Waar. Ek het 'n affair gehad. Jare terug. En ek is so jammer. Is dit wonderstel om enigiets beter te maak? Weet julle kyk nie meer dieselfde na my nie. Maar ek bly jy doen maar met respek. No, not so much. Anya. Dis okay. Julle pa het uitgevind. En ek het dit beëindig. En hy het my nie gelos nie. Dat was 'n baba. Ek het so erg geword met haar man se kind. Vir oomblik asseblief. Nee, ek gaan nie. Asseblief. Dis oukei. Okay. Dis oukei. Okay. Dis oukei. Okay. Wat die hel het my aangevang? Ek. Kyk vir ons. Asseblief. Ons verdien dit om te weet, ma. Kyk net vir ons asseblief, damn it. Anya. Moet dit gehou. Of die kind het aborteer. Of selfs beter, besluit om die kind net eenvoudig weg te smy. Anya. Sy's nog steeds jou ma. Moenie so met haar praat nie, asseblief. Hoe kan pa beskerm? Hoe kan jy getroud wees aan hierdie vrou? Sy het 'n kind gehad by 'n vreemde man, pa. So asseblief,
asseblief. Sê net vir ons, wat het mamma raai kind aangevang? Ek kon 'n sussie gehad het. Ek kon 'n boetie gehad het, maar nee, dit beteken niks vir jou nie, man. Dit beteken niks nie, man. Los my. Ja. Los my. Los my. Los my net. Los, los. Ek smeek jou, moenie voortgaan nie meer nie. Jy hoef nie. Dinge hoef nie meer te verander as wat dit reeds het nie. Jy kan dit alles terugvat. Ons kan 'n storie opmaak. Asseblief. Kom aan my party. Kom aan, kom aan my party. Oh, wanneer? Toe mo. Was dit ek? Was ek die papa? Ek is jammer, my seun. I'm gonna make you believe. Whoa. I'm gonna hold you like I hold my dreams. I'm gonna hold you like I hold my dreams. Close to me. Haar aangevang. Ons meid. En waar het jy geslaap? Wat het in jou ingevaar? Kyk hoe lyk jy. Wanneer laas het jy geslaap? Huh? No. You're a fine one to judge with all the skeletons in your closet. Anya. Weet jy wat nou? Ons almal in hierdie huis leef 'n dubbele lewe. Ons almal is ordentlik messed up. Ek bedoel, kom ons begin by jou. Jy het 'n affair gehad. Okay, en as gevolg daarvan het jy 'n baba gehad. Daai selfe baba, jou seun, het met 'n troude vrou gedate, wie se man haar later toe eventually doodgemaak het. And which just happens that same man happens to be your sister's ex. Daai selfe vrou het met jou man ges Zandrey is reg. Ons almal is lekker messed up. Ek wou jou nooit seer maak nie, my seun. Of wat ek nog ooit wou doen was om jou te beskerm. Jy het op jou man gecheat. Ja, en ek is baie skaam daaroor. Maar daar het een goeie ding uit hierdie affair uitgekom. Jy. Hy was my baas op daai stadium. En jou pa het daarvan uitgevind en Hendrik het... Ja, gaan aan. Jou pa, Hendrik, en ek het hier 'n moeilike tyd gegaan. Want hy het geweet ek verwag nie sy kind nie. En hy was baie kwaad en teleurgesteld in my. Steeds het hy jou vergewe. Later. En hy het vrede gemaak met my swangerskap. Met jou. Hoekom het jy gecheat? En ek was ongelukkig met myself. En in plaas van om na jou pa toe te gaan, het ek aandag van iemand anders afgekry. Waarom het jy my geheim gehou van my biologiese pa af? Wou hy gehad het dat jy my moet aborteer en toe lieg jy vir hom en sê dat jy... Ek het nie vir hom gesê nie. Marius Viljoen was... Is dit sy naam? Steeds verantwoord. Ek het nie vir hom gesê nie, want hy was getroud. En hy het nie kinders gehad op daai stadium nie. En hy het gesê dat hy graag 'n seun wil hê. En ek was bang hy vat jou van my af weg.
Ek is so jammer, my kind. His name is Wendy. Slaap met 'n getroude man. Klasie. Is jy okay? Het jy gerook? Ek praat nie van sigarette nie, Anja. Oh, hey, is okay. Chill, Bota. Dit was geen punt vir my om te jok of weg te steek dat ek dag al gerook het nie. Gal. Skree jou kop af as jy moet. Ek gaan nie vandag gul nie. Ek gaan nie gul nie. Jy moet net daaraan dink dat jou pa in die hemel is en kyk wat jy doen. Regtig? Come on. En wat ek ook wil sê is dat ek dink jy gebruik hierdie dag al om jou gevoelens dood te maak. Maar ons gaan nie nou daaroor worry nie. Wat vandag belangrik is, is dat ons julle pa se nagedagtenis respekteer. Baie. So mal. Lekker, nee. Jy lag nou vir my. Ja, Hendrik. Jy het my sukses gehaat. En toe het jy 'n affair met Wendy. En as gevolg van jou is Andre iewers wie weet waar in die wêreld op soek na sy pa. En weet jy wat? Ek haat Wendy se patetiese guts. En om alles te kroon, het jy gaan staan en doodgaan. En my alleen gelos met hierdie gemors wat jy veroorsaak het. Hoekom? Damn it! Hoekom? Antwoord my! Antwoord my! Nee. Ek is jou dood. Anja, Anja. Wat het gebeur? Ma, kom is pa se as op. Ek het laat val. Dis jammer. Dis okay. Luister, kyk vir my. Kyk vir my, so ongelukkig. Dit was so ongelukkig, okay? Okay, my man. Hy praat samo.
You know, Lalaji, I'm telling you now, motherhood is not for sissies. I nearly lost my marbles when my chola called me and told me that Obakeng is in hospital because he was shot. Yeah. Shot. Yeah, me too. When I heard that Anya was arrested. Because of spending, my son. Spending time in an actual jail. Because of my son. Yeah, I could have killed him. I could have killed them both. I'm still not a fan of how Obakeng motivated Anya to. Well, I'm pretty sure she wouldn't say no. Mm. Let's not talk about that. Yeah. We'll just end up arguing. Although we are agreeing. Yeah, that's how it is. Lalaji, how was it when you held your babies for the first time? Yeah, it was amazing. And it just drives me insane to not know where my son is, if he's coming home, if he's okay. Are you coping without Hendrik? Every day is a struggle, you know? Partly because I'm not done screaming at him, Mm-mm. and partly because I miss him so damn much. And today was especially hard. Why? Because I was angry at him, and I bumped his ashes on the ground. Excuse me. His ashes, Lalaj. He's still there, in the house. You white people are so weird. How do you keep a dead person's ashes in the house? How do you sleep? You black people are just as weird. Yeah, I heard Obakeng telling Lincoln that... That what? That Majola... Who is your boyfriend? Shot him. And you are still together. You're living like it one happy family. Accident. Accidents happen. Doesn't make us weird. Okay, let's agree. Everyone's weird. Black, white, blue, purple, yellow. What's with this? Thanks. With this weird vibe between you and Lincoln anyway. Oh, me and Lincoln. You know, we had a thing once, but it was mainly sex, eh? Just sexual. Oh, my word. What? It's my boss you're talking about. Manje. I'll never see him in the same light again. Can I make it worse for you? Mm. Let me tell you about his performance. No, no. No, no, listen. No, in bed, I'm not sure. No, I'm gonna hear this.